Ja, dis die eerste keer dat jy hom ontmoet, né? Face to face. Ja. Ek was al saam met hom in die kom, kan ek maar sê. Waar? Toe jy het gepost. Waar is dit? In die kombuis. Toe jy so gelag het. O, yes, ja. Nee, kyk, ek het al vir hierdie tannie gelag. Al video call hy my. Dan sê ek, waarmee is jy besig? Nee, tannie, Nee, ja. tannie het gesorg vir baie sports. Weet, as ons in die aande by die huis niks het om te doen nie, kom sy op. Yes, dan kan ek vir myself doodlag. So hy, wat jy, ek weet nie of jy geweet het nie, maar jy was die een wat hierdie vrou se loopbaan begin het. Hy was. Man, daar kom, jy weet, gewoonlik, ek is nou nie meer so baie op TikTok en op lives en goed nie. So al wanneer ek op TikTok is, as ek my giveaways doen of Thembi iets van Thembi post, jy weet, ons kry maar min tyd om maar te wees. Maar op 'n tyd, jy weet, was ons maar gelimit met social goeder. So dan het jy maar op die TikTok geklim en dan het daar elke keer 'n karakter opgekom en jy het nou al 'n paar van hulle geontbloot en weet, ek weet nie eens meer vandag wat gaan eintlik daar aan nie, maar Tannie Tess het opgekom en een aand en jy weet, jy het so, mens noem dit live hopping. En dan het jy nou so van die een en dan hier het die tannie nou daar so te kere gaan. Tjom, ek is nou maar vanaand op TV, so ek gaan nou nie alles herhaal nie. Maar ons het gelag en jy weet hoe dit is jy weet, mens laai nou maar jou kredietkaart en dan as daar nou iemand wat entertaining is, dan gooi jy, weet. Gooi jy ietsie. Hy het my eerste Universe gegooi. Het groot geld daar gespandeer, maar Hy nou het ja, groot lyk my geld hier paid gegooi. off, jy's 'n superstar.